Middag Randfontein, dis my Marissa van die Herald en ons vandag ontmoet ons vir Wian van der Merwe. Wian, vertel ons 'n bietjie meer oor jouself. So ek weet nie, die Herald het my nou 'n ding ingedruk hierso, waar ek nou van myself moet praat. Maar ek weet nie regtig wat om vir jouself te sê nie. Ek is 'n funny ouetjie. Ek werk hier in Randfontein, bly hier in Randfontein. En ons seker maar nog altyd 'n Randfonteiner. So ek kan verkies waar ek kan wees, seker in die bos. Ek weet nie wat sê met van myself he. Die mense moet seker maar kon keier raas op by my kantoor, of daar by my pogo kon keier maar van my, dan praat ons oor myself. Ja. Ja, jy was al in TV-reeks of films gewees, wat was het gewees? Is net TV, in die filmbedrijf het ons het gewerk in die filmbedrijf, my pa maak flieks. En ek het self gespeel bykie in die fliek Zama Zama, en dan het ons in Popo vir my darling gespeel. En dan was ek in Villa Rosa waar ek een pizza plek moes koop. Die boerseen van die Vrystaat wat een pizza plek wil koop. Ok, en sê vir my, wat is jou gunsteling kos? My gunsteling kos is my oma's kos. Ek is baie lief vir my oma's kos. Ok, en dan sê vir my, wie kyk jy op na? Na wie ek opkyk in die lewe is my pa. Hy is een baie goeie voorbeeld vir my. So ek een dag soos iemand kan wees, hy het soos hy wees. Ok, en sê vir my, is jy een mommies of daddy's boy? Een mommies boy. Ek is baie lief vir my ma. Al is hy so kwaai met my. Ok, en dan wil jy iets vir jou boete gesê het? Boete, ek is lief vir jou hoor. En vir skoonsis en julle twee kinders. Ok, Wian, en vertel gou vir my laaste ding. As jy vir jouself 'n naam kon gee in Randfontein, wat sou dit wees? Is allemaal om meerderheid op Randfontein en ek dink, na school het ek baie getravel, soos was meerderheid van die buurlande in Suid-Afrika, van Suid-Afrika en baie plekke in Suid-Afrika en ek is maar genoemd Tiny. So my bynaam is maar al die jare Tiny. Baie dankie, Wian, hoor. Dankie.